Dan wat ons in hierdie afdeling nou gaan doen is om verbruiksbesteding deur die huishoudings uit te werk, gegeewe dat die ewebegsinkome 1540 is. En wat ons hier het, is dat verbruiksbesteding is autonome verbruik plus die grensverbruiksgeneigtheid vermenigvuldig met die besteedbare inkome. Nou onthou dat besteedbare inkome is gelyk aan inkome minus belastings. Nou as ons die waardes van ons model vat en dit invoeg in ons verbruiksfunksie in, dan kry ons dat dit is gelyk aan 600 plus 0.5 vermenigvuldig met 1540 minus 300 wat ons belasting is. Dit gee ons 600 plus 620 wat gelyk is aan 1220. So met ander woorde, teen 'n ewewigsinkome van 1540 is verbruiksbesteding deur huishoudings 1220.